Hallo en welkom hier so by Farm Space. Stel jy uit op Nampo Kaap en jy wil hê meer mense moet jou goeder sien. Moenie worry nie, Farm Space gaan ook Nampo Kaap toe. Ons vat jou besigheid en ons vertel vir die mense presies hoe jou ding werk en presies hoe jy waarde toevoeg tot die boer se waardeketting. So as jy belangstel, moenie hom mis nie. Ons gaan daarso wees. Linkie bo of hieronder, kom met Angelica in kontak en dan sorg ons vir jou uit daarso. Onthou, ons beperkte video's beskikbaar, so quick.